gaan die dinge? Dit gaan baie goed en by jou, Choppie? Ja, die dinge loop, jong. Jy weet mos. Vertel ons gou 'n bietjie hierso. Agter hom het ons die Dis 'n Tiger? Horse Tiger 4 meter. Ja. Waarvoor gebruik ek hierdie masjien? So Choppie, in die horsstal het ons hoëspoed snybewerking en dan het ons tandbewerkings en dan het ons die kombinasiemasjien. So hier is die kombinasiemasjien. So wat jy hier voor sien is 18 lekker groot aggressiewe skottels wat 680 millimeter breed is en dan het jy 'n 9 tand grondbewerking, dan het jy 'n netjiesmaker en dan het jy 'n dubbel rolpacker agter. So liewe ouers, so, hulle het nou aan elke manier gedink hoe jy nou kan stoppels binne in grond inkorporeer en seker gemaak as daarmee vang jy gaan hom daar vang en as dit vang hy hom hier en dan druk hy vir hom vas. 100%. So ek dink op die eind van die dag gaan dit oor grondtipes. So as jy minder of meer aggressief, kan jy daar uit die cap uit, kan jy reguleer. En dan jou tand is op die raam vas en jy sal sien hy het 'n lekker hoë raamhoogte van 850 millimeter. So dit help baie met die stoppelvloei. So jy kan hom basically soos jy stoppelvloei kan jy hom in die cap stel meer of minder aggressief. Dit hang nou maar van kliënt na kliënt. Party kliënte wil nie hulle mengaksie so aggressief hê nie. Watse sizes kry ek om alles in? Choppie, Suid-Afrika toe bring ons hierdie masjien op 'n 4 meter rigid wat 'n vaste balkmasjien is en dan kry jy hom in 'n 6 meter opvoumasjien wat dan Europese spek van 3 meter is. Daai kan 3 meter, maar hierdie een is dan basically vir ons gemaak. 100%. En dan kan jy hom ook in 'n 8 meter invoer. Ek wil ook net dankie sê vir Kees Kroonstad vir die huur van die trekker, leen van die trekker, ekskuus. Hulle het jou daarmee geld gevra nie? Nee, nog nie. Right. En dan sê gou vir my, as ons nou hierdie ene kyk, want jy het nou 'n Landini trekker hierso voor die horsplanter. So verduidelik my net gou, wat is die koneksie hierso? Ek dog jy staan nou rooi. Die Landinis kry jy gelukkig nog in die rooi trekkers ook. So hoe dit werk is Terratil implemente is sedert 2012 die invoerder vir die horsmasjiene. En dan in 2020 het ons die Landini mekanisasietak op Kroonstad oorgevat en laas jaar Botawil wat ons noem Terrameg. Soos Terratil en dan Terrameg. So basically jy kan vir my van 'n blou trekker tot 'n rooi planter gee, né? Of jy 'n rooi trekker ook gee. Okay, en dan sê vir my aan die planter se kant, ons het nou die Maestro 8 meter, amper sê ek 8 meter, dit sal interessant wees. Jou agry hierso? Ja, Choppie, so wat ons doen in die plantersegmente is, ons het die 8 rye, 7691, en dan gaan jy 12 ry selle, 16 ry, en dan ons vlaggenskap natuurlik is ons 24 ry planters. Al ons planters, groot verkoopspunt, hulle vou 3 meter vervoerwyte op, julle sien hoe maklik is dit. En dan, dit lyk soos 'n baie gesofistikeerde planter, maar as jy mooi sy werking gaan verstaan, dan gaan jy sien dis eintlik 'n baie eenvoudige planter. Wat hy het, dit is 'n 3-bin stelsel. So voordeel, hierdie deel is 2,5 ton kunsmis, waarvan hy sensors ook in het wat vir jou wys amper leeg of nou leeg. Dan vat hy net jou kunsmis met 'n windstelsel agtertoe deur daai verdelingtoring. So dan blaas hy die met 'n windstelsel die kunsmis deur 'n verdelingstoring en dan verdeel hom eweredig na elke rytjie toe, waarvan elke pyp 'n sensor op het. So hy wys vir jou as hy nie kunsmis kry nie en as hy gepak is. Ja. So julle het gegaan vir laai my saad en kunsmis op een plek en dan hardloop hy deur klein hoppertjie hierso, so ek kan in bulk en daai tipe van goed my saad dan nou doen sou ek wou. Alles vir tydbesparing neem. Saad hierso agter, jy laai 40 sakkies saad hier, hy val met gravitasie, weer eens hidroliese vloei, start 'n fan stoot die produk agtertoe deur hierdie pyp en dan hou hy basies net die houertjie vol en dan suig hy die Staan gou so 'n bietjie daai kant toe. Ja. Dan hou hy die houertjie vol daar. Dis reg, laat ek hier so staan. So dan hou hy die houertjie vol en dan deur 'n ander windstelsel suig hy die put teen die plaat vas deur die balk. En dan maak hy sy rotasie, dan val hy met gravitasie deur die saadtube wat vir jou wys mispunte, dubbelpunte of geen punte. So baie baie slim stelsel wat ek op een plek vol maak, nê. Nee. 100. En dan tot ek kan hom toemaak, nê. Nee. Watse sizes kry ek om alles? 18 meter, 24 ry, 76 centimeter. Uitstekend. Charl, dankie baie.